Koperkabeldiewe is 'n bietjie vasgetrek. Op Maandag 5 Mei 2025 het die klank van sirenes gedreun op die N12. Die polisie was op die spoor van twee voertuie wat vermoedelik gesteelde koperkabel gehad het. Baie mense het oorspronklik gedink dat die kabeldiewe die kabel in Klerksdorp gesteel het, maar nee, dit was nie hier nie, dit was in Bloemhof. In hierdie video wat ons ontvang het van Charlie 7, kan ons 'n bietjie sien wat die polisie ervaar in so 'n situasie. Informasie is ontvang deur die SAPD dat kabeldiewe in Bloemhof kabels gesteel het en gevlug het in die rigting van Klerksdorp. Hulle het met twee voertuie deur Wolmaransstad gejaag en die SAPD in Klerksdorp het voorberei en hulle gesit en inwag. Een van hierdie voertuie was 'n Toyota Fortuner en die ander 'n Toyota Quantum. Die spanne is in twee dele opgebreek sodat die een die Quantum kan aanpak en die ander die Fortuner. Die Fortuner is net na Tusk Rio Casino by Terblanchestraat vasgetrek. Daar was 9 mense in die Fortuner wat almal gearresteer is. Die Quantum het verder deur die dorp gejaag en is later by Plataanlaan afgetrek. Een van die twee insittendes het gevlug en is in die veld agter Toyota en Cargo Motors in. Die bestuurder is gearresteer. Na 'n uurlange soektog kon die ander verdagte ongelukkig in die veld nie opgespoor word nie. Maar 'n totaal van 10 verdagtes is gearresteer, waarvan 8 onwettige buitelanders van Zimbabwe en Mosambiek was. Die gesteelde koperkabel ter waarde van R150 000 is ook teruggekry. Die voertuie was blykbaar albei gesteelde voertuie wat reeds op die SAPD stelsel was. Dankie aan alle lede van die SAPD wat betrokke was en dankie aan Charlie 7 wat hierdie video vir ons verskaf het.